Hallo julle en baie welkom by ons heel eerste Klaskamer 10 episode spesifiek vir ons graad 10 leerders. Ons gaan nou elke dinsdagmiddag fokus op graad 10 wiskunde en ons gaan vandag sommer dadelik wegval met ons heel eerste gedeelte vir die graad 10 syllabus, naamlik ons getallestelsels. So ons gaan vandag begin met ons getallestelsels. Julle sal sien daar jy behoort altyd in hierdie tyd jou getallestelsels baie goed te ken, maar ek doen maar as 'n reël gewoonlik net die getallestelsels tydens die eerste les, net dat ons dit week kan afrond en recap en dan van volgende week af sal ons regtig begin fokus op die nuwe werk. So, julle sal onthou van graad 8 en 9, ons het ons reële getallestelsel en dan het ons ook ons nie reële getallestelsel. Ons nie reële getallestelsel is natuurlik getalle op skool, fokus ons hoofsaaklik op getalle wat negatief is onder ewemagswortels. Dit is dan nie reële getalle soos julle daar kan sien, die 6ste magswortel van -4, die vierkantswortel van -8, die 20ste magswortel van -16 en so voort. Dan het ons natuurlik daarso ons rasionale getalle wat binne in ons reële getallestelsel val. Dit is repeterend of eindigende desimale breuke. En dan het ons ook irrasionale getalle. Irrasionale getalle natuurlik getalle wat nie eindigend of nie repeterend is soos pi, 0,258729, wortel 3 ensovoort. Dan julle binne in die rasionale getalle het ons natuurlik ons heelgetalle. Heelgetalle is presies wat die woord sê, dis al die heelgetalle, met ander woorde nie breuke nie, maar positief en negatief, soos -3, -100, 5, 90 en so voort. Binne dit het ons ons telgetalle, telgetalle natuurlik dieselfde as die natuurlike getalle behalwe dit het 'n 0 by, so 0, 1, 2, 3 en so voort. En dan heel in die middel het ons ons natuurlike getalle 1, 2, 3, 4 en so voort. OK. So julle baie belangrik hierdie skematiese voorstelling van die getallestelsels onthou. Julle kan duidelik sien hierso hoe pas die getallestelsels binne in mekaar. Dan wil ek nou net gaga fokus op 2 van die getallestelsels wat belangrik is in graad 10, ons rasionale getalle. So julle onthou net die rasionale getalle lê binne in die reële getalle. En wat is 'n rasionale getal? Dit is getalle van die vorm P op Q met P en Q al twee elemente van heelgetalle en die noemer Q mag nie gelyk is aan 0 nie. So dis enige getal wat ek in 'n breekvorm kan skryf waar die teller en die noemer heelgetalle is, soos 2 op 3, 6 op 7, 1 op 2 en so voort. Dis eindigende of repeterende desimale breuke, soos daar 2 op 3 is dieselfde as 0,6 repeterend, 1 op 2 is dieselfde as 0,5, met ander woorde repeterend of desimaal. En dan natuurlike getalle, telgetalle en heelgetalle val binne in die rasionale getallestelsel, want 'n natuurlike getal soos 3 kan ek gaan skryf as 'n breuk. 3 op 1, -4 kan ek gaan skryf as -4 op 1 ensovoorts. En laastens ons irrasionale getalle, so in ander woorde dit is nou presies wat rasionale getalle nie is nie. Getalle wat nie in die vorm P op Q met P en Q elemente van Z Q ongelyk aan 0 geskryf kan word nie. So ek kan dit nie in 'n breukvorm gaan skryf nie. Dis nie eindigende of nie repeterende desimale breuke. Dit moet duidelik wees dat rasionale getalle dus nie irrasionaal kan wees nie. Die natuurlike getalle, telgetalle en heelgetalle val dus nie in die irrasionale getalle selfs al nie, hulle is apart. Dit is getalle soos pi, 3,1415926. Ek kan dit in 'n breukvorm gaan skryf, ek kan dit net so gaan skryf in desimale breukvorm en dan natuurlik iets soos wortel 7. OK. So julle, dit is dan dit vir die teorie gedeelte. Ons gaan nou gou-gou vinnig kyk na ons heel eerste vraag wat julle afgelaai het op ons webblad. OK julle, so kom ons val gou-gou weg met 'n baie eenvoudige vraag. Voordat ek die vraag saam met julle gaan doen, kom ons gaan lees eers die vraag wat julle afgelaai het op ons webblad. Vraag 1: Bepaal tussen watter twee opeenvolgende heelgetalle elk van die volgende lê: 1.1 wortel 78, 1.2 die derde maswortel van 189. OK julle, so hierdie is regtig eenvoudige vrae. Ek doen dit eintlik maar net omdat hulle gereeld so ou vraagietjie ingooi in die eksamen, vras hulle in die Junie eksamen en in die eindeksamen. So ons gaan baie vinnig daarna kyk. Dit is ook 'n tipe vraag wat jy kan doen met 'n sakrekenaar. Dit tel ook nie gewoonlik baie punte nie. Ek gaan net vir julle wys hoe om dit te doen sonder 'n sakrekenaar vir ingeval dit dalk meer punte tel of as hulle pertinent vra jy moet dit doen sonder 'n sakrekenaar. Nou, die eerste ene wat hulle wou gehad het, is hulle wou gehad het ons moet bepaal tussen watter twee opeenvolgende heelgetalle lê wortel 78.
70. So jylle, omdat ons met 'n vierkantswortel werk, gaan ons dadelik ons vierkantsgetalle neerskryf. Nou die vierkantsgetalle is 1 gekwadreer gee ons vir my 1, 2 gekwadreer gee vir my 4, 3 gekwadreer gee vir my 9, 4 gekwadreer gee vir my 16. En ons hou so aan totdat ons by daai getal uitkom wat hierso onder die wortel is of die getalle naaste aan dit. So 6 gekwadreer, 7 gekwadreer is 49, 8 gekwadreer is 64, 9 gekwadreer is 81 en dan gaan dit so aan. So wat jy nou gaan doen is jy gaan vaststel tussen watter twee van hierdie getalle lê daai getal wat onder die wortel is. Ons kan baie duidelik sien 78 lê tussen daai twee getalle. En basies wat jy gaan doen is jy gaan skryf dit nou net so in 'n versameling soos daai of in 'n interval soos daai. So 78 is in die middel. Wat is die eerste vierkantsgetal wat net kleiner is as hom? Dit sal wees die 64. En wat is die eerste vierkantsgetal wat groter is as 78? Dit gaan wees 81. En bloot wat ek nou gaan doen is ek gaan reg deur my wortels trek. So jy kan sien omdat hierdie 'n vierkantsgetal is, die wortel van 64 is natuurlik 8. Daai enetjie gaan ek net so los, wortel 78 en die wortel van 81 is 9. So daar kan ons baie duidelik sien die wortel van 78 lê tussen die heelgetal 8 en 9. Hulle is opeenvolgend en dit is dan sonder 'n sakrekenaar. Jy natuurlik kan jy hom nou gou gaan intik op jou sakrekenaar en seker maak dis reg, maar dit is baie eenvoudige vraag. Presies dieselfde konsep gaan ons doen by die volgende een. Die volgende een gaan ons nou net werk met derde mags wortels. So met ander woorde, omdat ons 'n derde mags wortel het, gaan ons die derde magte neerskryf. 1 tot die mag 3 bly net 1. 2 tot die mag 3 gee natuurlik vir jou 8. 2 maal met 2 maal met 2. 3 tot die mag 3 gee vir jou 27. 4 tot die mag 3, as jy dit gaan intik op jou saakrekenaar, gaan natuurlik vir jou gee 64. En dan gaan ons so aan. 5 tot die mag 3 gee vir jou 125. 6 tot die mag 3 gaan vir jou gee 216 ensovoorts. So jy hou aan totdat jy tussen of totdat jy daai getal het wat iewers tussen hierdie getalle lê. Ons kan sien die 189 lê tussen watter twee getalle hierso? Dit sal tussen daai twee wees, so tussen 125 en 216. Ons gaan trek ons derde mags wortels reg deur soos daar. En dan is dit baie eenvoudig. Die derde mags wortel van 125 is 5. Die derde mags wortel van 198 gaan ek net los en die derde mags wortel van 216 gaan wees 6. So jy kan sien die derde mags wortel van 189 lê tussen heelgetal 5 en 6. So eenvoudig, vinnige breek. Na die breek doen ons nog 'n lekker maklike vraag. Okay, julle baie welkom terug. Ons gaan nou aan met ons tweede vraag op ons werkstuk. Kom ons gaan lees gou-gou die werk wat julle afgelaai het op ons webblad. Vraag 2: herskryf 0,68 repeterend as 'n gewone breek in eenvoudigste vorm. Okay, julle, hierdie is eintlik 'n baie algemene vraag in die graad 10 syllabus. Hulle vra hom jaar na jaar in die Junie en in die eindeksamen. En dit gaan nou hand aan hand met wat ek saam met julle gedoen het in die teorie gedeelte waar ons nou 'n desimale repeterende desimale breek soos hierso gaan herskryf in die vorm P op Q waar P en Q elemente is van die heelgetalle. Met ander woorde, ons gaan herskryf dit in 'n gewone breekvorm om te bewys dat dit wel 'n rasionale getal is. Nou die stappe werk altyd presies dieselfde, so as jy dit een keer verstaan, gaan jy dit altyd verstaan. Heel eerste ding, hulle gee vir my 0,68 repeterend. So jy begin jou vraag met stel x gelyk aan 0,68 repeterend sodat ons kan gaan werk in terme van x. Wat beteken dit? Dit beteken x sal dan gelyk wees aan 0,68 ensovoorts want hy repeteer mos. Goed. Dan die volgende stap en ag ons moet hierdie net dadelik nommer 1 noem. Jy sal sien later gaan ons die twee van mekaar aftrek so nommer baie duidelik jou vergelykings. So x is gelyk aan 0,686868. Volgende stap is om te gaan kyk hoeveel van die getalle na die komma herhaal. Met ander woorde, in hierdie geval kan jy sien ons het 68 en dan begin hy te herhaal 68 68 68. So twee van die getalle herhaal na die komma.
As ons sien dat twee van die getalle herhaal, dan wil ons daai twee getalle voor die komma kry. So met ander woorde, ons gaan altyd of maal met 'n 10 as daar net een getal is wat herhaal, of ons gaan maal met 'n 100 as daar twee getalle is wat herhaal, of ons gaan maal met 'n 1000 as daar drie getalle is wat herhaal. Dit hang af watse tipe repeterende desimale breuk jy kry. Nou in hierdie geval kan ons sien daar's twee wat herhaal en om die komma twee plekke te skuif, weet hulle nou al van graad 6 af, moet ons natuurlik gaan maal met 'n 100. Nou, wanneer ons werk met 'n vergelyking, as ek aan daai kant maal met 100, moet ek natuurlik hierdie kant ook maal met 100. So ek gaan sê x maal met 100 gaan vir my gee 100x. En aan die ander kant gaan ek kry 0,68, as ek dit maal met 100 gee dit vir my 68, en dan na die komma bly daar nog steeds al die repeterende plekke oor, want basies skuif ons hom net 2 eenhede, die komma 2 eenhede agtertoe. En dit noem ons dan vergelyking nommer 2. En dan die volgende stap baie maklik, vat jy vergelyking 2, die groter een, minus vergelyking 1. So ons gaan alles aan die linkerkant van mekaar aftrek en alles aan die regterkant van mekaar aftrek. 100x minus, onthou daar staan ons eintlik 1, 100x minus 1x gee vir my 99x, is gelyk aan, aan die ander kant, 68,6868 minus 0,6868. Hoekom doen ons dit? Sodat al daai gaan uitkanselleer, want dit is presies dieselfde. En 68 minus 0 wat voor die komma staan, bly net 68. En om die x alleen te kry, gaan ek natuurlik deel met die 99. Dadelik gaan tik jy sommer daai in op jou sakrekenaar om seker te maak hy is in sy eenvoudigste vorm. Jy sal sien hy is. En x het ons gesien was wat 0,68. So 0,68 repeterend kan ek gaan skryf as 68 op 99, wat 'n gewone breuk is in sy eenvoudigste vorm. Die teller is 'n heelgetal, die nommer is 'n heelgetal en dit is dan hoe ons 'n repeterende desimale getal skryf na 'n gewone breuk toe. Okay, jy kan hom natuurlik ook intik op jou sakrekenaar en seker maak dit is reg deur die SD knoppie te druk. Jy sal sien dit is. Baie belangrike vraagies vandag, baie maklike vrae. Volgende week gaan ons aan met moeiliker werk. Bly ingeskakel want hier navolg Wenner met fisies.